Terwyl jou oë dalk net so vir 'n oomblik nog gesluit is en hierdie woorde van hierdie lied sê so presies oor waar ons is in hierdie gemeente en miskien waar jy is in jou eie lewe. Dat daar is so 'n honger en 'n dors wat uitroep, Abba Vader, die Gees in jou wat uitroep. Jy is geregverdig deur die bloed van Jesus, jy glo in Jesus Christus. Jy lewe vir hom, jy dink aan hom. Maar soms is daar hierdie verwydering tussen jou en die Here en tog het jy hierdie hinkering. En dan gee Dawid ons hierdie woorde wat sê, Here, moet net nie die Heilige Gees van my wegvat nie. Here, ek lewe vir u teenwoordigheid. Here, laat ek nooit die wonder van hierdie oomblikke net te lig ag nie. Here, miskien so in 'n gebou soos vanoggend, Here, dat ons dit nie te vergeefs net verby laat gaan en sê, Here, dis u, Here, wat op 'n manier opdaag, hier in my binnekant, in my gedagtes, in my bewuswording, en dis genoeg, Here, dis soos 'n saad wat plant in my, wat, Here, u kom in oomblikke soos hierdie, wat sê, u kom water die tuin, u kom maak nat, u kom bewerk die grond, en Here, het so 'n koestering as tuinier, het so 'n koestering as skepper om ons vrugbaar te maak, om ons vrugte te laat hê, om waarderend en vol betekenis te kan wees. Ek bid dit so vanoggend, Here, dat Here, u so as Vader met ons kom praat, as die een wat ons koester en ons in u hande dra, Here. Ek bid so dat u vanoggend so tussen die lyne deur kom praat, Here. Here, elke man, elke vrou, elke gesin, Here, wat, Here, hindernisse het, dat u, Here, nou in hierdie oomblik net, Here, dit plat maak, gelyk maak, reg maak, gesond maak, Here. Here, idees gee en krag gee, Here, vir jong mense wat hier sit, wat wonder oor wat ek kan toe links en regs, Here, bid ek, Here, dat soos Suzelna nou gesê, dat ons leef in daardie openbaring, dat hier is al klaar vir jou genoeg, jy hoef nie te vrees nie, jy hoef nie bang te wees nie. En vanoggend wil ons dit vir die ouers sê, ons wil dit vir die mans sê, ons wil dit vir die vrouens sê, dat God sê, as jy in my is, dan hoef jy nie bang te wees nie, nie besorg te wees nie. Moet nie laat die wêreld jou so beïnvloed, dat jy paniekerig raak nie, dat jy verward raak nie. Hierdie oomblikke is belangriker as wat jy dink, dat dit weer jou 'n anker gee, dat jy kan glo, dat God sal kom en die saad weer water gee, en niemand weet hoe dit werk nie, dan ontspruit die saad, en hy skiet, en hy kom op, en hy word sterker, jy word sterker en sterker, dat jy nooit hierdie oomblikke moet minag nie. Dat hy praat met jou waar jy is, in jou werk, by jou skool, in jou klas, in jou kantoor, dit is so uniek. Hy praat met jou vanoggend, en as jy mooi luister, sal jy hoor, ek is by jou, en jy hoef nie bang te wees nie. Dat ons hier in die middel van die jaar is, ons is in Junie, ons kan dit nie glo nie, maar ek is met jou, ek gaan met jou wees in Julie en Augustus, ek sal jou lei, ek sal die deure vir jou oopmaak, maar jy moet na my toe kom na my toe, lewe in daardie intimiteit, en lewe in daardie bewondering van my teenwoordigheid. Ek bid dit vanoggend, wat reeds gebid is, Here. Ons sê amen en amen, seën, Here, u kinders, Here, seën hulle met 'n blydskap en 'n vreugde, Here, seën hulle met toekoms en seën hulle met veiligheid, Here, seën hulle met kennis van u woord, soos wat ons vanoggend luister na u. Ons bid dit so in Jesus naam, amen en amen, amen. Mense, ek het so waardering vir wat die aanbiddingspan en wat hulle vir ons doen hier voor, en vanoggend wil ek my nie haas nie, maar ek wil regtig vir jou met 'n woord deel vanoggend, dat ek glo, ek dink die Here lê dit al 'n redelike rukkie op my hart, om met mans te praat, en om hierdie boodskap dalk uit te brei, weet, en bietjie verder daaroor te praat. Ek gaan hom dalk net vir jou inlei, en dan gaan Ian Bester so bietjie nou verder met ons hieroor kom praat, om net te kom bevestig oor
waarmee ons besig is en wat die Here in ons midde hier doen. Ek net gou myself reg kry hierso. Okay, daar was hy. Okay. En dan, daar was hy. Ek het dit nou lang gedink in hierdie week, wie is mans genoeg? En ek weet nie, van julle het seker nou al vanoggend, soos El sê, ek kon nie slaap gisterand nie, maar dit is van excitement, want ek kan nie wag om te dink, wat gaan ek vanoggend kry vir Vadersdag nie? Ek kon nie 'n oog toe maak nie, weet, so, baie van julle het toe nou die braaitange gekry, en die sokkies en die onderklere gekry, wat jy moes gekry het, en ek weet nie van verskeie ander geskenke nie, maar ek weet van 'n beker wat jy partykeer kry, as die kinders nie weet wat om te koop vir hulle ouers nie, dan kry jy mos daai beker, is nie net sommer enige beker nie, dis daai beker wat sê, oor hier's 'n world best dad, weet, die wêreld se beste, jy het net een oggend wakker geword, jy het nie eksamen gaan skryf nie, niemand het jou beoordeel nie, jy was letterlik net wakker geword, en toe is jy die beste pa, ek wil, dis amazing, nee? Ek weet nie hoe jy dink het dinge al verander nie, maar toe ek net groot geword het en baie jonger was, het my pa vir my altyd gesê, man, as jy 'n man wil wees, dan moet jy 3 goeders kan doen. Jy moet 'n tyre kan change, jy moet 'n vuur kan maak, en jy moet 'n bok of 'n skaap moet jy kan slag. En ek het dit alles gedoen, en ek voel baie manlik vandag, maar dan gebeur die moderne lewe met jou, en dan sê die moderne lewe vandag vir jou, as jy genuine man wil wees, dan moet jy vandag weet hoe om wifi reg te maak, jy moet emosioneel beskikbaar wees, jy moet op 'n diet wees, jy moet gereeld gym toe gaan, en dan moet jy nog weet waar al die kinders se cellphone chargers al aan die huis rond lê. Ek wil, jy moet, dis tough vir 'n man. Ek wil uitkom by waarmee ons eintlik sukkel, en vra wat mans in hulle hart vra, en dalk nooit hardop vir mekaar sê nie, maar daai probleem van, hoorie, is ek genoeg man? Is daar genoeg manlikheid in my? En dit is vir vrouens ook, nê? Is daar dryf in jou, weet, en ek wil vanoggend spesifiek met die man praat, maar die vrou, wat is net daaronder, jy gaan ook so gemotiveer en so geïnspireer raak, want jy weet, as die man sy plek inneem, dan alles val in plek in, nê? Ons vra baie keer, is ek man genoeg, is ek pa genoeg, is ek Christen genoeg, weet, en die wêreld sê vir ons, hoorie, gaan maak meer geld, raak meer invloedryk, raak meer suksesvol, en dan sê die Bybel vir ons 'n ander vraag, en hy vra ons weer 'n ander vraag, en dan sê die Bybel vir ons, maar hoorie, dit gaan nie oor jou prestasies nie, dit gaan oor, wie is jy besig om te word? En ek wil vir jou vinnig net iets skep vanoggend, terwyl ek hier die laaste week so daaraan dink, en ek gaan nou eer gee aan waar die boodskap vandaan kom, maar ek wil jou presies gou vanoggend verduidelik, hoorie, toe God die eerste man, toe hy die mens gemaak het, kan jy lees daar so, die Here God het die mens geneem, in die tuin van Eden gestel, en dan het hy vir hom 'n opdrag gegee, hy het baie spesifiek vir die man gesê, wat jy moet doen, hoe jy moet dit doen, en wanneer jy dit moet doen. En onder andere sê hy, die heel eerste opdrag vir die man, vir die mens, en besonders vir die man is, jy moet die tuin, waar ek jou geplaas het, moet jy daardie tuin, moet jy gaan bewerk, en jy moet hom bewaar. Nou, ietsie wat daar bykom, wat jy net kan bylees, wat die skrif vir ons baie duidelik maak, toe die aand, die briesie waai, het God, as jy daardie woorde gaan lees, ek het nou nie tyd om dit te verduidelik alles nie, maar hy het die gewoonte gehad, om elke aand, in die briesie van elke aand, het hy in die tuin ingekom, en dan het hy daar gewandel, in die tuin, saam met Adam, en toe later Eva ook. Nou, ek wonder baie keer, wat het hy gedoen, toe hy daar in die tuin wandel? Ek dink, hy het miskien met Adam gepraat, en vir hom gesê, hoorie, wat het jy vandag gedoen? Dan sê hy, ek het die name gegee van al die diere, en dan sê hy, wat noem jy daai groot ding met die slurp? Dan sê hy, olifant, dan sê hy, ja, hoorie, dit is amazing, en hoorie, springkaan, en ja,
dit is net amazing, dan praat hulle en hulle wandel so. Mense, die punt wat ek wil maak vir jou is, ons het 3 woorde wat mans supposed to be is, die lewe werk so, God het dit so aan mekaar gemaak vir ons as man, vir ons as kerk, 3 woorde, wat hy sê, ons as mens is hier om hierdie tuin te bewoon. Ons is hier om hierdie aarde te bewerk met ons gawes en ons passies, maar ons is ook hier om letterlik hierdie aarde te bewaar. Ons moet dit bewaar. Ek gee vir jou 'n paar versies, net hier so iets wat my so vaslaan tussen die oë, terwyl ek voorberei, dan sê hy, waak, en dan sê hy, staan vas in die geloof, wees manlik, sulke mooi woorde, wees manlik en wees sterk, dan sê hy, laat alles in julle in liefde geskied. Met ander woorde, hy sê, nommer 1, en waaroor ons vanoggend baie gaan op stil staan, en wat ek moet klem op lê, as jy is suksesvol, as jy 'n vervulde, as jy 'n doelgerigte, as jy 'n man wil wees, 'n mens wil wees, dan sê hy, jy moet gaan en jy moet gaan bewoon God se teenwoordigheid. Nommer 1. Ek wil amper eers sê, jy moet nommer 2 en 3 kyk nie, want dis in volgorde hierdie. Jy moet gaan en jy moet gaan bewoon hierdie aarde, weet, en terwyl ek aan hierdie woorde dink, dan wil ek vir jou vinnig net verduidelik, bewoon is letterlik daardie woordjie, die eerste opdrag wat God vir Adam gegee het, was nie om te werk nie. En ons moet dit vanoggend, is dit in die aanbidding so sterk, en sê, sy heel eerste ervaring, Adam se heel die eerste ervaring van God was, voordat God hom in die tuin geplaas het en gesê het, bestuur hierdie tuin, voordat hy vir Adam gesê het, jy moet hierdie tuin bewerk, en voordat hy vir Adam gesê het, jy moet hierdie tuin bewaar, dan sê hy vir Adam, ek wil hê, jy moet my eerste leer ken. Ek wil hê, jy moet saam met my kom wandel, kom loop saam met my. Ek weet nie, miskien kan ek net vir jou 'n bietjie ietsie sê van die groot waarheid, wat miskien gaan vasslaan in jou erns, maar 'n leë man kan nie 'n huis lei nie. Jy weet, as jy nie gaan hierdie goeders bewoon, jy moet in sy teenwoordigheid, dit is 'n man wat God se teenwoordigheid in dit inklim. 'n leë man kan nie vrede bring nie. 'n leë man kan nie wysheid uitdeel nie. 'n leë man raak eintlik baie doelloos in hierdie lewe. En ek het vir jou 3 woorde daar gegee vanoggend. Bewoon, bewerk en bewaar. En weet jy, die laaste 2-3 maande kom ek agter in my eie lewe, dat ek is baie, baie goed met bewerk. As jy laasweek hier in die kerk was, sal jy weet wat bewerk beteken. Dis avoda, dis werk, is kultiveer, is skep. God gee jou iets om te doen, dit is aanbidding. Luister na laasweek se preek, jy sal regtig nie spyt wees nie. Ek is nie lui nie, ek kan eerlikwaar sê, ek doen bewerk baie goed. Ek kan nogal bewaar, ek kan nogal kyk na dinge en sorgvuldig dit oppas. Jy gaan nou hoor wat dit beteken eintlik. Weet julle waar net ek begin agterkom dat ek bietjie gly as man, die bewoon gedeelte, en hy kom nommer 1. Die meeste mans verstaan bewerk en bewaar, maar mans verstaan nie altyd die bewoon gedeelte lekker nie. Bewoon beteken om intimiteit te hê. Bewoon, dis Adam se heel eerste roeping gewees hier op aarde. Ek het hier geskryf, voordat Adam, skielik kom ek lees dit net interessant genoeg, was Adam nie net in die tuin geplaas om te werk nie. Hy was daar om saam met God te leef en te wandel.
Genesis 3 vers 8 sê, hy kom elke aand, dan kom hy in die bries en dan wandel hulle saam. Daardie woordjie wandel beteken, Yashab, as jy wil weet in Hebreëus, kom wandel saam met my beteken sit, kom vestig, kom woon, kom bly. Hy sê letterlik daarso, ergens kom maak jouself tuis, kom vertoef saam met my. Dan sit hy eintlik baie klem daarop, leef en hou aan leef in my. Dan gebruik Jesus hierdie woorde later in Johannes 15, dan sê hy, bly in my soos ek in julle, bedoelende vertoef in my. Hy sê letterlik, soos ek in julle is, kom vertoef, kom maak jou huis, kom maak jou tuiste in my, kom wandel saam met my, leef en hou aan leef in my. Dit beskryf so voortdurende verbondenheid, dat dit is nie meer net 'n besoek nie, dis nou 'n verblyf. Dis nie net 'n afspraak nie, dit raak 'n verhouding. En ek kom agter mense, Adam se heel eerste roeping was nie om 'n tuinier te wees nie. Voordat hy in die tuin gewerk het, voordat hy gaan werk het, voordat hy begin bewaar het, moes hy eers leer, wie is hierdie God? En dan lees ons in my notas, in my kop, dan lees ons woorde, soos Suzel daarna verwys altyd, en Henog het met God gewandel. Hy het saam met hom vertoef, hy het sy tuiste by God gemaak. Hy het gewandel saam met Jesus Christus. Dan lees ons van Noag wat sê, hy het gewandel saam met God. Dan lees ons van die disippels wat sê, en hulle het saam met Jesus gewandel en eers daarna, toe stuur hy hierdie disippels uit. Ek wil vanoggend net vir jou, as man, as vrou, maar klem op man vanoggend sê, jou heel eerste roeping is nie om iets te doen nie. Dis net om te wees. En ek het dit nou gewaag om vanoggend net ietsie vinnig te sê daaroor wat ek het nou al jare terug in die gemeente genoem het net vir jou, maar daar's navorsing gedoen en die navorsing gedoen is deur 'n psigiater wat ook 'n sendeling was in Indië, wat 'n boek geskryf het, Frank Lake, wat sendelinge uitgestuur het na Indië toe, na die gebrokenste tyd in daardie lewe en nou nog. En toe het hulle agtergekom, die sendelinge wat hulle soontoe stuur, word verskriklik vinnig uitgeput. Dat hulle uiteindelik van hulle verloor hulle roeping, omdat hulle so moeg en uitgeput geraak het. Toe stop hulle die sendingwerk en hulle begin navorsing te doen. Hulle sê, kom ons kyk na Jesus en hoe hy dit gedoen het. Ek gee my Bybel net daaraan. En hulle begin toe die navorsing te doen en hulle kyk na Jesus se lewe en ek wil net gou vir jou Markus, ek dink is Markus, net gou kyk hierso, Markus, Matteus, Markus 1. Doen hulle toe na die navorsing op Jesus en hy sê daarso, en dadelik toe hulle uit die sinagoge uitgaan, het hulle saam met Jakobus en dan Jesus, dan sê hy vers 32, en toe dit aand geword het, en die son onder was, het hulle almal na hom toe gebring, wat ongesteld en wat duiwel besete was. En die hele stad het daar by mekaar gekom. En baie van hulle wat siektes gelei het hy gesond gemaak, en baie van hulle wat duiwels uitgedryf, en dan sê hy, sien julle daar die output? Sien julle die output van Jesus bediening? En dan sê hy vers 35, en vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan na 'n eensame plek toe. En hulle begin hierdie navorsing te doen, en ek wil dit vir jou gee vanoggend, dat daar is 'n input en 'n output in 'n mens se lewe. En hulle begin na Jesus se lewe te kyk en sê, soveel as wat hy output gehad het, het hy input gehad.
Hy het baie keer teruggetrek, hy het baie keer berg toe gegaan, hy het homself gaan ontmoet met God, hy het homself met hom gaan wandel, hy het homself tuis gaan maak, hy het homself gaan vertoef, hy het homself gaan beskikbaarheid met God gewandel in daardie tye wat hy terugtrek, soos wat hy die eerste Adam gemaak het. En dan leef ons en dan sien ons in Jesus se lewe, ek gee dit vir jou vinnig want dit is 'n beautiful preek op sy eie, en dan sien ons in Jesus se lewe, hy kry die aanvaarding. By Jesus se doop en is Jesus nog jonk, hy's 30 jaar oud en hy word gedoop en dan kom daar 'n stem uit die hemel uit en dan sê hy, hierdie is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het, ek aanvaar jou. En dan kom Jesus en dan doen hulle die navorsing en sê, kom ons kyk net bietjie, wat doen Jesus alles? Julle gaan my bietjie vooruit daarso, maar kom ons gaan na sustenance toe. Sustenance. Jy weet, hy begin hierdie orde kry in sy lewe en sê, wat is belangrik? Rus is belangrik. Kyk bietjie na Jesus se lewe, hoeveel keer het hy teruggetrek en hy het gaan rus. Gaan kyk bietjie, hoeveel keer het hy saam met vriende gaan kuier. Gaan kyk bietjie, hoeveel keer het hy brood gebreek. Gaan kyk bietjie, hoeveel keer het hy gelag saam met sy vriende, dan sê die Sadduseërs en die Fariseërs inteendeel, hoor hy eet en kuier so lekker, hy lyk soos 'n wynsyper in 'n vraat. Want Jesus het dit belangrik geag om hierdie goeders in sy lewe in te bou. Hy het sustenance gehad, en dan kyk ons verder na sy lewe, dan begin hy significant, hy het betekenis. Sy werk gee hom nie betekenis nie, hy het begin betekenis kry uit wie hy is in Christus. En ek kan vir jou baie daarop uitbrei en alles, weet maar, ek wil vir jou ietsie wys en dan uiteindelik, ouma, ek sal die slides verander, julle is nou te vinnig daar. Oei, gaan terug. Dan kom 'n vrugbaarheid. En die wêreld noem dit achievement. Dan sien ons in Jesus se lewe hoe hy wonderwerke doen, hoe hy mense genees, hoe hy disippels maak. En dan sien ons Jesus is vrugtevol. Hy's uitge-achieve. Jy sien die probleem van hierdie wêreld is, dan verduidelik hulle verder vir ons en sê die probleem van hierdie wêreld is, dat as jy in die cycle of works gaan begin betrokke raak, dan sê hy, jy moet iets doen. Jy moet iets doen om vrugbaar te wees en te achieve. En dan gaan dit jou significant laat voel. Dit gaan jou betekenisvol laat voel. Dan, omdat jy betekenisvol voel, het jy reg om te rus en bietjie te kuier en met verkeerde goede. En dan as jy dit doen, dan gaan jy aanvaar word in hierdie wêreld. Jy sien, dis die leuen van hierdie duiwel en van hierdie wêreld wat sê, nee, die regte manier om hoe 'n mens moet werk en sê, gaan oor na grace toe. Hy wil nou nie cycle of grace, gooi hom daar. Sê, kyk, begin by aanvaarding. Begin by, ek is aanvaar, ek hoef niks te doen nie. Ek is aanvaar, ek kan saam met vriende kuier, ek kan myself vul met goeders en dan uit my aanvaarding kry ek 'n roeping wat my laat lewe. En uit die roeping uit, dan word ek vrugbaar. Jy sien, as jy hierdie ding verkeerd omgaan, dan word jy vasgevang in 'n cycle of works, nie 'n cycle of grace nie. Gaan jy nooit genoeg voel nie. En mense, ek het so baie om oor te sê, maar ek berei die hele week voor en ek weet dit in my gees sien ek die hele tyd vir Ian Bester. En ek het begin met hom tyd spandeer en ek wil hê dat hy so lank vorentoe moet kom, want ek wil hê hy moet 'n gevolgtrekking maak. Ek wil hê hy moet bietjie met die mans praat oor wat in sy hart aangaan as hy hierdie goed hoor. Ek het met hom begin deel en met hom begin praat en sê, maar die Here lê dit op sy hart. Dat ons vanoggend en hierdie volgende paar weke met mans moet praat en sê, oor hier's die reg, hier's die verkeerd, hier's die wit, maar jy's heel eerste gemaak. Mans, ons gaan dit verloor. Ons hardloop weg vir die woordjie intimiteit. Ons is so bang vir daai woordjie. Ons connect hom dadelik aan die seksuele.
Ons is bang vir daai woordjie, want, sorry, ons weet nie hoe om dit te doen nie. En dan lees ons van Dawid, dan sê hy, hoorie, een dag saam met U is beter as 1000 jaar daarsonder. En dan mis ons dit, en hy sê, daar's 'n volgorde wat jy moet handhaaf. Jy moet eers wandel saam met hom, bewoon die aarde, bewoon jou tuin, connect met hom, en vanuit dit gaan jy 'n roeping kry. Vanuit dit gaan jy vrugbaar raak. Vanuit dit gaan jy betekenisvol voel en kry. Maar as jy nie begin by na heel eerste roeping, jou heel eerste roeping, het hy nie vir Adam 'n LinkedIn profiel gegee, hy het nie vir hom 'n BMW gegee, hy het nie vir hom 'n huis gegee, hy het gesê, kom wandel saam met my. Yes, dit is my so kosbaar. Ian, soos die Here jou lei, en op grond hiervan wil ek graag hê, Ian, ek weet, hy het iets op sy hart wat hy met jou moet deel oor hierdie wees mans genoeg. Ons luister net 'n oomblik na hom. Dankie, Ian. Goeiemôre almal. Ek is nie eintlik gekwalifiseerd om hier te wees nie. Ek dink my grootste kwalifikasie is al die foute wat ek al in die lewe gemaak het. Maar dit het my ook op 'n pad gevat om te leer saam met die Here oor hoekom dit is. Ek het groot geword in 'n huis waar my ouers nie Christene was nie. So ek het nie 'n voorbeeld gehad van hoe 'n Christen huwelik moet lyk nie. En as ek nou so terugkyk, toe ek in my vroeë dae van man wees en van pa wees en van getroud wees, dan sien ek hoe baie foute ek gemaak het. En hoe ek eintlik gesukkel het om tot terme te kom met wat dit van my verwag en wat dit beteken om 'n man te wees vir jou vrou en 'n goeie pa te wees vir jou kinders. En ek moet sê, ek staan hier op die krag van die gebede van my vrou en van my kinders. Ek weet hulle bid vir my. En dit is vir my 'n seën van die Here af om dit te kan weet. Dankie julle. Rian het 'n bietjie gepraat oor bewoon, bewerk, bewaar. En ons 'n bietjie praat oor bewoon en dit is, ek het 'n hart hiervoor. Dit is wat die Here vir my gegee het. Om sy woord te verstaan en om dit bietjie prakties te maak. Die woord sê, ons gaan ten gronde omdat ons nie kennis het nie. En dit is hoekom dit belangrik is dat ons die woord verstaan. Maar as net kyk na bewerk en bewaar. Jy kan nie bewerk en bewaar as jy nie daar woon nie. As dit nie jou grond is nie, gaan jy nie daarna kyk nie. Jy moet eers bewoon voordat jy kan bewerk. En jy moet eers bewoon voordat jy kan bewaar. Dit kan nie andersom nie. Anders is dit net vals. Anders is dit nie jy en joune nie. So bewoon, soos Rian gesê het, kom heel eerste. En die ander ding is, dis 'n opdrag. Dis nie opsioneel nie. Dit is 'n opdrag. Baie keer as ons nuwe Christene word, daar is al vir algemeen gevoel van raak 'n Christen, word 'n Christen, gee jou hart vir die Here en alles gaan dan goed gaan. En baie keer as ek daai boodskap hoor, dan voel ek wens ons kan daai woorde verander, want dit is nie wat die woord vir ons sê nie. Die woord sê vir ons, as julle my glo en my volg, gaan daar vir julle swaar tye kom. Dit staan in die woord. En dit is goed om te dink, ons moet bewoon, jy kan dalk dink, ja, ek kan verstaan, ek moet tyd saam met die Here bietjie spandeer, maar wat beteken dit vir jou prakties, as jy dit begin uitleef? En ek sien dit as 'n opdrag. En 'n opdrag waarin die Here vir jou vra, is jy gehoorsaam aan wat ek vir jou gesê het om te doen? Dit is 'n opdrag. Om te bewoon is 'n opdrag. Om te bewerk is 'n opdrag. Om te bewaar is 'n opdrag. Dis nie opsioneel nie. En in die moderne wêreld is daar baie wat sê ons moet 'n kompromie aangaan. Ons moet 'n bietjie afwater. Ons gebruik baie goed om dit te regverdig. Ja, maar dit, ja, maar dat. Ek het hierdie rede, ek het daardie rede, is eintlik net 'n verskoning. Die Here is binêr. Dis 'n 1 of 'n 0. Jy is gehoorsaam
of jy is nie. Jy is gered, of jy is nie. Daar is net een manier na die hemel toe, na God toe, dis deur sy seun Jesus. Daar is nie 'n ander manier nie. Daar is reg en daar is verkeerd. Jesus sê, as jy nie vir my is nie, is jy teen my. Die wêreld wil dit nie hoor nie. Want as hulle dit hoor, beteken dit, hulle moet hulle self van hulle troon afhaal en iets anders daarop sit. En mense hou nie daarvan nie. Ons is trots, ons wil ons eie ding doen. Maar dis ook waar vir ons as paas. Dink baie keer aan Saul. Toe Saul die seëning van die Here gehad het, toe dit met Saul goed gegaan. En Saul het afgedwaal, hy het die Here ontken, hy het op homself staat gemaak. En dit het gevolge gehad. Jou besluite en dit wat jy doen, het gevolge. Vandag vir jou gesin, vir môre, vir oormôre. Party gevolge is vandag, party gevolge is later. Maar in Saul kan ons sien hoe lyk dit as 'n man nie meer bewoon nie, as hy nie saam met die Here stap nie. En in ons eie lewe speel dit ook uit. Frustrasie by die werk. Maar as jy by die werk is, daar kan jy nie sommer 'n tantrum gooi nie. So jy gaan huis toe. Dan is jy sommer kwaad vir die hond en skreeu op die hond. Of dalk die kinders. Die gesin dra die gevolge van ons mans wat nie stap soos wat ons moet nie, of wat nie bewoon soos wat ons moet nie. Hulle is die onskuldiges hier. Maar ander kere, dan het ons 'n groot uitdaging en ons weet nie om daarmee te werk nie. Dan raak ons passief, ons check uit. Ons sê nie wat gesê moet word nie. Ons doen nie wat gedoen moet word nie. En net terug by God se karakter. Daar's reg of daar's verkeerd. Jy moet dit doen of jy moet dit nie doen nie. As mans en as paas dra ons baie op ons skouers. Ons verstaan wat die woord sê, ons lees baie daarvan dat ons 'n rol het om te speel. Maar jy gaan in die moeilikheid kom as jy daai rol probeer vervul. Want jy kan nie. Ons is gefalle mense, ons het sondig, ons het 'n sondige natuur. En ons is swak om enigiets te probeer doen uit ons eie uit. So toe ek nou jong man, jong getroude man, jong pa was, soos ek sê, ek kan terugkyk en daar so baie foute wat ek weet ek gemaak het. En ek dink weer aan wat sê, my volk gaan ten gronde omdat hulle nie kennis het nie. So as ons sê, ons moet bewoon, ons moet teenwoordig wees. As 'n pa, moet jy daar wees. Dit beteken nie dat jy moet fisies daar wees nie. Dit beteken ook, jy moet geestelik daar wees. Maar hoe maak ons dit bietjie meer prakties? Wat sê die Here, hoe lyk die ontwerp vir 'n man van God? Spesifiek nou as jy in 'n gesin is, kinders het. Sê elke suksesvolle pa is 'n suksesvolle man. Maar elke suksesvolle man is nie 'n suksesvolle pa nie. Dit vat baie van ons. Dit is kom die Here ons krag gegee het. Dit is kom ons sterk gemaak het. Ons sien heel eers Genesis. Ons is gemaak in sy beeld. Ons is sy beelddraers in hierdie wêreld. Deur die bloed van Jesus is ons klaar geregverdig en geheilig. So dis waar jy moet begin as man. Dit moet jy weet en dit moet jy diep in jou hart ervaar en besef. Want jy kan nie alleen nie. Dan kyk ons bietjie verder en kyk ons in Korintiërs 1. Rian het nou ook al daar gesê, daar staan, waak, staan vas, wees manlik, wees sterk. Die wêreld sê baie keer, man up. En dit voel vir my, dis wat die Here vir ons sê, man up. Hou op om verskonings te gebruik. Hou op om ander goed te blameer. Hou op om jouself 'n handicap te gee en te sê, nee maar, ek het dit en dat het in my lewe gebeur, so ek behoort bietjie grasie te kry hierso. Die koninkryk van die Here word gebou, moet uitgebrei word. Ons moet ons gesinne lei, sodat hulle die koninkryk kan bou waar hulle gaan wees. Baie keer werk ons net met die situasie wat voor ons is. Nou as 'n konflik, of jy maak jou kinders groot, van nou, jy kind's nou 5 jaar oud, nou werk jy met hom, omdat hy 5 jaar oud is. Min bou ons na die man wat hy moet wees as hy 21 is.
of as hy 30 is, die man wat hy moet wees vir sy gesin, wanneer hy dalk 'n tragedie het, wanneer hy dalk alles verloor, wat 'n man gaan hy dan wees? Dit is ons verantwoordelikheid om daai mans te bou vir wat hulle gaan wees. Rian het nou gesê, wat gaan die man wat jy gaan word, die man wat jy gaan wees? En kyk, ons Here praat bietjie spesifiek aan 1 Petrus oor vrouens. Hy sê, mans, julle moet verstandelik wees saam met julle vrouens. Eer haar, sê die woord. Want julle deel saam die lewe as 'n genadegawe. Jy is nie beter as sy nie. Jy verdien nie meer as wat sy verdien nie. Vers sê, julle deel saam in die lewe wat 'n genadegawe is. Daai lewe kom van die Here af. Maar nou, wat sê jy van jou vrou? As jy braai saam met jou pelle, jy saam met hulle kuier. Wat dink jy? As hy vir 4 of 5de keer vir jou vir hom maak, hy kan onreg. Of as jy gefrustreerd raak, wat dink jy van jou vrou? Wat sê jy van jou vrou waar sy nie is nie? Eer jy haar in daai gesprekke? Die mans wat sit, sal saam met hulle vriende kuier, dan breek hulle vrouens af. Ons as die kerk is die bruid van Jesus. Dink jy Jesus praat so van ons? Die mans vir die, jy moet ophou. Jy moet ophou. Eer jou vrou, soos wat Jesus ons eer. Ons het baie meer foute. Ek baie keer as mans hoor hulle vrouens kla, sê ek, jong, sy is uit jou gemaak. Jou DNA is in haar, die foute kom van jou af. Ons moet mooi dink oor wat ons van ons vrouens sê, oor wat ons van ons huwelik sê, in die donkerte, in die duister waar niemand weet nie. Want ek sê weer, ons is die kerk, ons is Jesus se bruid. Gaan ons 'n bietjie verder, Deuteronomium, so nou ons as ouers en as mans is dit jou verantwoordelikheid. Ons moet ons kinders leer van die Here, ons moet hulle die woord leer. Sê as jy hier iewers heen gaan, as jy op reis is in die oggend en in die aand, moet jy jou kinders leer van die Here. Jy moet hulle die woord leer. Dit gee vir hulle kennis. Dit sal keer dat hulle nie tot gronde toe gaan nie. Maar staan ook, jy moet jou kinders stig soos wat die Here wil. Kom weer eens terug. Die Here is swart en wit. Ons is te gemaklik om weg te skram van die dinge wat ons nie wil hoor nie, wat ons persoonlik aanspreek. Maar die Here sê, ons moet hulle tigtig en ons moet weet, die Here tigtig ons ook. Jy het 'n verantwoordelikheid in jou kinders. Gee ons 2 posisies daai. Eer jou gesin, eer jou vrou, leer jou kinders. 2 maniere hoe jy begin bewoon, hoe jy nader kom aan hulle, hoe jy God se woord verstaan, en dit kan begin prakties maak in jou lewe. Dan die derde ding, man is hoof van die huis. Die woord leer ons dit. Dink aan Saul, hy was die hoof van die huis, maar hy het nie die gees van die Here by hom gehad nie. Moenie so 'n man wees nie, want dan is dit vals. Ons moet nie ons mag misbruik nie. Die Here sê daar, Markus 10, die wat die meeste wil wees, moet die minste wees. Die mense wat eerst op aarde is, kom laaste in die koninkryk in. Ons as mans, ja, ons is die hoof van die huis,
maar ons moet ons gesin dien, ons moet ons vrouens dien en hulle eer. Dit is soos wat Jesus gedoen het. Jesus het gesê, ek het nie gekom vir my eie eer nie, maar vir eer van my Vader. Ek het gekom om te sterf vir julle. Jesus het sy disippels se voete gewas. Hy was die dienaar vir die mense rondom hom. Hy is die hoof, maar hy het gedien. So jy as man moet ook so dien in jou gesin. Mense, mans moet werk ook. Ons het gelees, en ek hou gehoor wat Rian sê, en ek hou baie daarvan, dat ons het eers gewerk. Mense dink die werk is die straf wat God uitgedink het. Die werk is nie, die werk was daar voor die sondeval. Ons moet ons werk geniet. Wat met die sondeval gebeur het, is die Here gesê, sal dit met sweet in jou aangesig doen. Dit is hoe jy dit doen, hoe jy dit toepas. Maar die feit dat ons moet werk, dit is deel van God se opdrag. Ek weet ekonomiese tye is sleg en dit is swaar, so dit is, mense gaan deur verskillende seisoene in jou lewe ook, maar jy as man, jy kan nie lui wees nie, jy kan nie leeg lê nie. Ek dink is in Tessalonisense, sê dit daar, die mense wat lui is en wat leeg lê, hulle het nie reg om te eet nie. Jy moet werk, fisiese werk in die aarde, maar ook werk vir die vrugte wat uit jou gesin uit moet kom, wat uit jou kinders moet uitkom. Jy kan nie leeg lê en niks doen nie. Jy kan nie jou verantwoordelikheid om iets aan te vat vermy nie. Dit gee jou dan nie 'n reg om die hoof van die huis te wees nie. Dit is vir ons baie lekker, hulle sê altyd, hoe dit in die oertyd gewerk het, sê hulle, ja, hulle het al die grootste, sterkste mans, het altyd die eerste vleis gekry, as die volk vleis kry. Want dit was die groot mans wat moes oorlog maak, en die volk moes beskerm, wanneer die vyand aanval. Maar daai mans wat eerste vleis geëet het, en weggehardloop het as die oorlog kom, hulle het nie weer eerste geëet nie. Jy is hoof van die huis, jy kan jou posisie van die hoof van die huis geniet, maar jy moet instaan en pa wees, jy moet mans genoeg wees, om die goed van die gesin aan te vat, wat aangevat moet word. Dan die laaste stukkie wat ek net hier wil noem is, in Efesiërs 6, vooral praat Nehemia, en daar is later ander stukke ook, waar die Here sê, veg vir dit wat voor jy lief is, vir jou gesin. Sê dan Nehemia, veg vir jou broers, veg vir jou vrouens, veg vir jou kinders, veg vir jou huis. Ons as mans, ek is bietjie miskien bevooroordeel of my eie sieninge, maar ek glo, ons as mans, heel eers is daar 'n fisiese verantwoordelikheid ook daar. Die vrouens is die swakker geslag. Ons moet hulle beskerm daarin. Ons moet vir hulle veg waar hulle nie kan nie. En ek wil glo dat elke man hierso bereid sal wees om sy lewe af te lê vir sy gesin. Maar net so moet jy jou eie ek bietjie kruisig. Jy kan nie die hoof van die huis wees en uitcheck op die ander verantwoordelikhede nie. Jy moet jou ander verantwoordelikhede ook volstaan. En wat kom in jou huis in? Ja, daar is 'n fisiese gedeelte, ons moet ons huise beskerm. Maar wat se wêreldse denkwyses kom by jou in? Kom by jou huis in? Wat se films kyk julle? Wat se goed kyk julle op julle fone? Ons moet waaksaam wees. Dit is waar ons gesinne moet beskerm en waar ons vir hulle moet veg. Kom weer terug na Saul toe. Saul is eintlik vir ons 'n slegte voorbeeld op die einde, want hy wys, of hy's 'n goeie voorbeeld, maar hy wys vir ons wat gebeur as jy nie meer saam met die Here wandel nie. As jy dit in jou eie hande neem en wat die uitkomste daarvan af is. So hulle sê, dan kom die wiele af. So 'n ander man in die Bybel wat vir my ook 'n baie goeie voorbeeld is, ek dink aan Gideon. Gideon dink ek, jong, hy wou in die begin nie, en hy was maar bangerig geweest. Die Here moes 2 of 3 keer die teken vir hom bevestig. So, hy het die Here se roep gehoor,
Maar hy het so 'n bietjie teruggestaan en sê, miskien het ek verkeerd gehoor, of ja, kom ons check net weer. En die Here het hom gewys, die Here het hom met sy manskappe gelei, hulle het die manne minder gemaak, as julle nou die storie van Gideon kan hoor, en dan sê die Here vir Gideon, ek sal die Midianiete aan jou oorgee. Maar as jy bang is om hulle aan te val, gaan bietjie vanaand in hulle kamp in. Dan dink ek, en dan staan daar, Gideon en sy slaaf het in die kamp ingegaan, en hulle het toe gehoor hoe die Midianiete praat van die droom wat hulle gehad het, en hoe hulle verslaan word. En mens kan dadelik dink, maar daar het Gideon versterking gekry van wat die Here vir hom gesê het, maar ek sien, Gideon het getwyfel, hy was bang om hulle aan te val, toe gaan hy maar in die kamp in. Die Here het vir hom gesê, as jy bang is, gaan in. So Gideon het op 'n plek begin waar hy bang was, maar hy was nog steeds gehoorsaam aan die Here. Hulle verslaan die Midianiete, en dan word die 2 konings gevang, en dan ek lees hier so uit Rigters 8 uit vers 20, en Gideon sê toe, en hy sê aan sy seun Jeter, sy eersgebore, staan op en maak hulle dood. Maar die seun het sy swaard nie uitgetrek nie, omdat hy bang was, want hy was nog 'n seun. Toe sê Seba en Salmona, dit is die 2 konings wat gevang is, staan u self op en val ons aan, want soos die man is, so is sy krag. Gideon het toe opgestaan en hulle doodgemaak. Daar staan, soos die man is, so is sy krag. As jy tyd by die Here spandeer, dan gaan jy meer krag hê. As jy weg van hom af is, gaan jy nie krag hê nie. Dit is eenvoudig soos wat dit staan. Soos die man is, so is sy krag. So klompie jare terug, ons het lank in Londen gebly, sit ek eendag op 'n trein, 'n moltrein vol mense gepak, regtig stampvol mense gepak. En ek sit langs 'n ou, en daar's nog so 4-5 stoppe oor voordat ek moet afklim. En ek voel die Here sê vir my, praat met hierdie ou hier langs jou. Nou is dit ook so, Here, het ek nou reg gehoor, nou sit ek maar en ek kyk maar rond en dink aan goed by die werk, en ek voel die Here sê weer vir my, praat met die man langs jou. Gaan so aan, en derde keer ook kom het by my op, die Here sê, praat met die ou langs jou. En ek kyk links na hom toe, en ek sien hy's besig om die Bybel op sy foon te lees. En in daai oomblik toe weet ek, die Here het 'n doel. En ek in daai tyd was baie betrokke gewees net by manne dinge en manne bediening in die kerk. En ek sit daar en ek bid, en ek sê, Here, wat moet ek vir hierdie man sê? Wat is die boodskap wat ek vir hierdie man moet bring? Stasie gaan verby, ek het naderhand, nou is daar nog net so 3 stasies oor, dan moet ek afklim, so 4 stasies, en dan moet ek afklim. En ek sê vir die ou, ek sien jy gebruik die Bybeltoep, ek het ook die toep, wat dink jy daarvan? En hy kyk my net so aan, en hy sê niks nie, toepstil. En een stasie gaan verby, volgende stasie gaan verby, en nou is daar nog 2 stasies, voordat ek moet afklim. Nou is ek soos, Here, ek het nou nog niks gehoor wat ek vir hierdie man moet sê nie, maar wat nou? Het met my gepraat, ek het gesien so of hy die Bybeltoep op sy foon, dit sê vir my, hier is 'n bevestiging, maar Here, praat met my, en ek probeer my gedagtes skoon maak, dat ek ontvanklik is vir wat Here vir my sê, ek vir hom moet sê. En by die tweede laaste stasie, sien ek die ou staan op. Nou is ek al bietjie benoud, nou is ek soos, klim ek maar saam hier af, want ek voel op my hart, die Here het 'n boodskap hierso. Gaan ek afklim en nou saam met hom stap, en ek was op daai tyd, ek het nie werk gehad nie, en ek was op pad na 'n werksonderhoud, en nou is ek soos, ek gaan laat wees vir my werksonderhoud, as ek nou hier afklim, maar ek besluit, ek gaan moet afklim. En net, ons stop by die stasie, en die deure gaan oop, en net toe ek opstaan, draai hy om na my toe, en hy kyk my in die oë, en hy sê vir my, die Here sê vir my, ek moet vir jou sê,
As jy erns maak met hom, gaan ongelooflike dinge deur jou lewe kan gebeur. Ek het al gesit en gedink, ek moet bedien. Maar toe is dit omgekeerd. Ek is so bly, daai dag was ek gehoorsaam aan die Here. Want as ek nie gehoorsaam was nie, het ek nie daai seëning daai dag oor my lewe gehoor nie. Dit is dieselfde vir elke man, vir elke mens wat hier sit. Ons praat vandag met die manne, maar is vir vrouens ook so. As jy erns maak met die Here, as jy hom jou eerste en jou beste gee, sal jou lewe vol vrug wees. Dan sal jy in 'n plek wees waar jy bewoon, dan kan jy bewerk, en dan kan jy bewaar. Maar jy moet gehoorsaam wees. Dit is waar dit begin. Dit vat jou na kennis van die Here toe, wat jy deur die Bybel kry. Dan gaan jy man genoeg wees. Ons is nie mans genoeg nie. Maar met Jesus is ons mans genoeg. Mense, wat 'n gesag. Ons lewe soos mense wat in 'n hotel is en ons kom en gaan. Ons check in en dan het ek nie meer jou hotel nodig, dan check ek uit. En Ian se boodskap volgens baie duidelik. Moet my nie gebruik soos 'n hotel nie. Maak my jou tuiste. As jy met my erns maak, sal jou lewe totaal en al verander. En dit sny deur my om na hom te luister. Dit sny deur my om te hoor hoe die Here deur 'n gewone man kan werk. En hoe die Here hom al gebruik het. En julle kan sy stories kom luister, hy is in ons gemeente. Maar ek het hom gevra om soos die profete kan praat, sny reguit. Wit en swart. Sê vir ons die waarheid. Ek gaan vra dat die mans net weer sal staan en dan gaan ek vra dat Ian vir ons sal bid en ons sluit die diens so af. Dat jy net sal staan en dat jy vanoggend net ingesluit sal wees wat ook al Ian gaan bid hier, maar ek het al geleer dat die salwing oordra. Ek het geleer dat die Here werk deur iemand. Ek het geleer dat die gawe is daar. Ek het geleer dat die Here werk deur iemand en nou moet ons reageer. Miskien trek hy jou net hoor opvolg, miskien vat hy jou net bietjie verder, miskien maak hy net jou oë oop, miskien leer hy jou net om beter met jou vrou te praat vanoggend, miskien is jy bang, Ian se woorde, miskien is jy bang, maar jy bly gehoorsaam, jy's op 'n goeie plek. Kom ons sluit ons oë en ons vra dat Ian ons afsluit en ons seën met hierdie gebed. Dat jy sal gaan en geïnspireerd sal wees met die troffel in die hand en soos Nehemia bou en beplan en herstel en skep, maar hy's manlik, hy's sterk, hy loop voor, hy vat verantwoordelikheid, hy's nie lui nie. Ek dink dis vir die Here met ons praat vanoggend. Here, ons erken U as die enigste, die ware en die almagtige en die heilige God. Dankie dat ons na U toe kan kom deur Jesus se bloed. Dat ons foute en ons sonde nie opgeskryf is nie, maar dat dit weggewas is deur sy bloed. Dat ons na U toe kan kom, Here, met vertroue en met afwagting. Soos Gideon in daai kamp aan gegaan het, Here, al was hy bang,
het U hom daar versterk. En nie deurgekom vir hom, Here. U het hom die oorwinning gegee. So bid ek dat elke man hier sal ingaan waar hulle moet. Al is hulle bang. En dat hulle U daar sal vind, Here. Dat hulle sal weet, U het hulle vooruit gegaan. Here, ek bid dat elke mens hier, elke man hier veral, Here, dat hulle 'n nuwe hart sal begeer en dit sal najaag. Here, bring in hulle 'n nuwe gees op. Laat dit groei en laat daai gees sterk word in hulle, Here. Dat hulle U sal soek. Dat hulle U verordeninge en U woord sal ken, Here, en dat hulle daarvolgens sal leef. Ons is oorwinnaars deur Christus wat ons klaar die krag gegee het. Here, en ek sê dankie vir ons vrouens en ons kinders. As mans, as hoofde van ons huise, dra ons dan hierdie op, hulle aan U op, Here. Here, seën hulle ryklik. Beskerm hulle ingang en hulle uitgang. Here, en laat U strome water deur ons lewens in hulle invloei. Dat ons U naam sal groot maak. En dat ons U koninkryk sal bou. Amen.